Alweer, ek is Johan en baie welkom by Sterrejag. In hierdie video gaan ek my beste foto nog neem. Maar eers gaan ons strand toe. Ek moet daarom nou net dit baie duidelik maak. As ek sê my beste foto, dan bedoel ek my beste foto tot op hede van vanaand se teiken, die Andromeda sterrestelsel. Dis 'n tipiese beginnersteiken as jy in die noordelike halfrond is. Dis groot, dis helder, dis en al wat 'n online tutorial is, jy kan dit met 'n gewone kit lens wat jy saam met jou DSLR in die boks kry afneem. Die eerste keer wat ek dit afgeneem het was 'n bietjie van 'n ramp. Ek het my kamera, my lens, my driepoot en 'n intervalometer in my fiets se mandjie gelei en na 'n veldjie seker 2 minute van ons huis af gery. Ek het nie 'n kopliggie saamgevat nie, so ek het in die donker probeer opstel. Fout, nadat ek 'n soort van alles bymekaar gekry het met myself en 'n liggie en kar wat verby my gery het ek agtergekom dat ek nie geweet het waar op aarde om die kamera na te wys nie. En toe na seker 'n halfuur het ek gefrustreerd en geïrriteerd alles weer terug op die fiets gepak en huis toe gery. Dit was seker al so 12 uur die aand. En net voordat ek gaan slaap het ek by die badkamer se venster uitgekyk. Bo die bure se dak het ek die Cassiopeia sterrebeeld gesien. En dit is die sterrebeeld waarin die Andromeda sterrestelsel voorkom. Dit is die sterrebeeld wat jou help om dit maklik raak te sien. Op die ingewing van die oomblik het ek toe weer probeer. Ek het die driepoot opgestel in die badkamer, langs die toilet, by die venster uitgekyk. Ek het in plaas van 'n intervalometer hierdie keer 'n rekenaar gebruik om die kamera te beheer. Pure geluk het gemaak dat ek op haar eerste foto so 'n klein smudge gesien het wat definitief nie 'n sterretjie was nie. Ek het vir die volgende 40 minute in daai badkamer gesit en elke keer as die teiken buite die gesigveld van die kamera gedryf het ek dit met die hand aangeskryf. En toe ek die volgende oggend na die stek kyk, het ek gesien dat ek iets het wat glad nie lyk soos al die pragtige foto's op die internet nie. Maar dit het nie regtig saak gemaak nie, want ek was op daai oomblik totaal en al verslaaf. Toe ek hy smudge gesien het op die kamera vir die eerste keer en ek besef dat dit is Andromeda en toe ek die stek gesien het en dit probeer verwerk het, ook nie idee gehad wat ek doen nie, was ek hooked. Ek moes 'n beter foto neem. Ek het my eerste teleskoop gekoop, ek het my eerste montering gekoop en toe vir die volgende paar maande het ek net op Andromeda gefokus en probeer om beter en beter foto te neem. Ek het al die klassieke foto gemaak, soos walking pattern noise, framing issue. Ek het nie die nevels in Andromeda opgetel nie. Ek kon dit nie verwerk nie. You name it. Alles wat 'n mens verkeerd kan doen, het ek gedoen, maar ek het verskriklik baie geleer. Ek het nooit in 2 jaar by 'n punt gekom wat ek voel hierdie teiken is nou goed genoeg op hierdie fokusafstand. Ek het 'n mooi foto gemaak nie. Ek het altyd gevoel, dit kan nog beter, dit kan nog beter. En om eerlik te wees, dit kon elke keer nog beter, want ek was 'n totale amateur. Ek is seker nog steeds. Ek het nie geweet wat ek doen. Maar vanaand gaan dit hopelik alles verander. Ek is tans teen die noorde van Duitsland se kus. Ons is by die Baltiese See, by 'n klein dorpie waar ons die laaste bietjie van die Duitse somer kom geniet, waar die vakansie verby is en ons weer moet inval by werk, by skool. Ek het vanaand dieselfde teleskoop, dieselfde montering wat ek 2 jaar gelede gekoop het om te begin om hierdie sterrestelsel ordentlik te probeer afneem, saamgebring. Ons is in 'n Portal 4 sone. Dit moet miskien 2 keer langer expose as Portal 1, so dis goed genoeg. En ek het 'n geheime wapen. Maar om meer oor daai geheime wapen te leer, moet julle wag tot aan die einde van die video. Want nou gaan ons eers seker maak dat ons alles opstel vir die aand. En ek is opgewonde. Ek dink vanaand is die aand wat ons Andromeda gaan vasvang, na 2 jaar. Die Andromeda sterrestelsel, ook bekend as M31, is ons grootste kosmiese buurman. Dis die grootste sterrestelsel in die plaaslike groep, 'n klip waaraan die Melkweg ook behoort, en teen 2,5 miljoen ligjare van ons af is dit die verste objek wat snags met die blote oog sigbaar is. As jou oë die grootte van kameralense was, sou dit vir jou so groot soos 6 volmaane langs mekaar gelyk het. Huidige berekeninge dui aan dat dit ongeveer dieselfde massa as die Melkweg het, alhoewel dit heelwat groter in deursnee is. Andromeda en die Melkweg trek mekaar aan en Andromeda beweeg tans teen 110 km/sekonde na ons toe. Dit behoort met die Melkweg te bots en saam te smelt in ongeveer 5 miljard jaar om 'n nuwe, groter sterrestelsel te vorm. Melkdromeda. Hier is 'n kunstenaarsvoorstelling van hoe Melkdromeda op die ou ende kan lyk. Dit lyk dalk skrikwekkend, maar omdat die afstand tussen sterre so enorm is, sal die effek op ons eie planeet waarskynlik gering wees.
Alles is opgestel, boorbeleining, fokus, Die lot. Dit is pragtig hier bo my. Ek kan letterlik die Melkweg met my oë sien. Andromeda is daar. Ek kan dit uit die hoek van my oog sien. Wat regtig cool is. Ek is besig met 10 minute subs. Wag vir die eerste sub om te kom. Omdat dit 'n 10 minute sub is, moet ek 10 minute wag om te sien hoe dit die eerste keer lyk. En 10 minute lyk so. Wow. Hierdie. Net hierdie. Is 10 minute. Dis wild. Daai fotootjie van 10 minute lyk rolweg soos wat my eerste data gelyk het vir, ek weet nie, seker 20 ure bymekaar. Nou dit kan natuurlik nie heeltemal so wees nie en mense oë is nie regtig 'n goeie meetinstrument nie. Maar dit lyk regtig belovend. Ek kan nie wag om met hierdie data te werk nie. Hallo daar, dit is Johan van die toekoms. Vroeger in hierdie video het ek gesê dat ek 'n geheime wapen het. Die geheime wapen is iets wat julle al baie gesien het op hierdie kanaal en dit is hierdie ouetjie, die Optolong LX-Stream. Hy lyk so, en soos julle kan sien, dit is basies 'n spieël, so dit reflekteer alles voor my. Sy werk is om alles weg te reflekteer behalwe 2 baie spesifieke frekwensies en een van daai frekwensies is die rooi sein wat mense van waterstof kry wat gloei as dit geioniseer is. Mense noem dit waterstof alfa. En dit gaan ons in staat stel om die nevels in Andromeda te sien. Net soos die Melkweg is daar talle nevels in Andromeda. As 'n mens daai nevels wil sien, moet 'n mens dit isoleer en dit is presies wat hierdie filter vir ons gaan doen. So vanaand gaan dit binne in die teleskoop in. Ons het voordat ons strand toe gegaan het ek al hiermee begin en nou maak ek klaar. As vanaand goed gaan, het ons 40 ure se data slegs op die nevels in Andromeda. En dit kan ons dan gebruik om by die breëband data te sit en dit behoort vir ons die foto te gee waarna ek al 2 jaar soek. 'n Foto van Andromeda is nie besonder spesiaal nie. Die eerste een is in 1888 geneem en sedertdien het duisende mense dit al vasgevang. Ek het ook, daai eerste aand in die badkamer. En nou, na 2 jaar, dink ek kan uiteindelik sê, hierdie lyk nie te sleg nie. Ek dink dit het goed uitgekom vir 16 ure. So kom ons gaan op 'n blitstoer. Danksy die kwaliteit van die data, het ons in hierdie foto genoeg detail om die kern van Andromeda as 'n punt eerder as 'n uitgeblaaste ovaal te sien. Die reuse stofspirale rondom die sterrestelsel is in detail sigbaar en die rooi nevels staan duidelik uit teen die res van die sterrestelsel. En my gunsteling is dat ek vir die eerste keer ver in die agtergrond ander klein sterrestelsels kan sien, wat kleiner as sommige van die sterre in die foto self voorkom. Iets sê vir my, ons is nog nie klaar met Andromeda nie. Maar vir nou is dit goed genoeg.